Goed, Stony, twee jaar na mekaar, kaptein van Tuks, jy het verlede jaar in die semi teen Maties verloor, wat uiteindelik die kampioen was. Hoe lyk jy span hierdie jaar? Oh, ek moet sê, ons het redelijk nog een hele paar van die spelers oor van verlede jaar, vooral by die voorspelers, so 7 uit die 8 uit. En dan het ons dan maar weer een jong achterlijnkie wat die bietjie niet is. Had ons ook so 2 oukies oor wat van verlede jaar wat hy nog gespeel het. So, maar ja, die spanniekie lyk goed en is goed voorbereid in elk geval. So. Goed, iemand vat weer die leisels as africhter? Ja, hy doen. Goed, en julle doelwit uit die aard van die saak met Tuks geskiedenis van 2 jaar as kaptein, julle doelwit waarskynlik niks anders as die beker nie. Ja, verseker, jy weet, een mens moet weet, jy weet, een mens werk vir die beker, maar geen wedstrijd gaan maklik wees in van die jaar se kompetisie nie, want ek meen, ons weer goeie span hierdie jaar, so, maar definitief is die fokus om die beker te wen, maar ons sal fokus op elke wedstrijd, wedstrijd vir wedstrijd. Oké, okay, laatstens, enige nuwe name wat jy dink wat hierdie jaar gaan deurkom, wat die mense nog nie van weet nie? Ek dink Impie Visser, en dan moet die man een bietjie vir Deewald en vir Divan ook dophou. Wat die posities? Vleel en fullback. Goed, Ron, baie voorspoed vir julle en alle sterkte vir die competitie. Baie dankie.